Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie mooi Vrydagoggend. Ons lees verder uit Jesaja vanaf vers 18. Hulle besef dit nie. Hulle het nie insig nie. Want hulle oë is toegesmeer sodat hulle nie kan sien nie. Hulle harte sodat hulle nie kan begryp nie. Hulle neem dit nie ter harte nie en het nie die kennis of insig om te kan dink nie. Die helfte daarvan het ek in die vuur verbrand. Ek het ook op die kole daarvan brood gebak en vleis gebraai en dit geëet. En wat daarvan oor is, tot iets afstootlik maak ek dit. Voor 'n stuk hout kniel ek neer. So iemand bemoei hom met as. Sy hart is mislei en verlei hom. Hy kan homself nie losruk of vra: Is dit nie dalk 'n stuk bedrog hier in my regterhand nie? Jo, geliefdes, dalk is dit ook maar die vraag wat ek en jy moet vra. Dalk moet ons gereeld vra onder leiding van die Heilige Gees: is die godsdiens waarmee ek besig is dit opregte verhouding met die lewende God? Of het daar nie goed ingesluip wat dalk 'n stuk bedrog is nie? So moet elke mens homself afvra: aanbid ek die ware God in waarheid en in opregtheid? Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie teks mag leef. En Here, ek wil kom bid, Here, dat U ons deur die Gees sal lei, dat ons U in die waarheid mag gaan bid en dat daar nie ander goed in die pad sal kom staan nie, dat daar nie ander goed in ons lewens afgode sal word, of dat ons selfs van bygelowe en goed iets sal gaan maak wat ons behoort aan U. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.